29 April. Voorbeelde van God se genesende, reddende genade. Bartimeus se geloof in God se genade beloon. En Jesus antwoord en sê vir hom: "Wat wil jy hê moet ek vir jou doen?" En die blinde man sê vir hom: "Rabboni, dat ek mag sien." Markus 10 vers 51. Dit is net wanneer die sondaar sy behoefte aan 'n saligmaker voel, dat sy hart na die een uitgaan wat hom kan help. Toe Jesus tussen die mense gewandel het, was dit die krankes wat 'n geneesheer wou hê. Die armes, die lydendes en die ellendiges het by hom die hulp en vertroosting kom soek wat hulle nêrens anders kon vind nie. Die blinde Bartimeus wag langs die pad. Hy wag reeds lank om Christus te ontmoet. Skare wat kan sien, loop heen en weer by hom verby, maar hulle het geen verlange om Jesus te sien nie. Net een blik in die geloof sou sy liefdevolle hart aanraak en die seëninge van sy genade aan hulle besorg. Maar hulle is onbewus van die krankheid en armoede van hulle siel en hulle ken geen behoefte aan Christus nie. Dit is nie die geval met die arme blinde man nie. Jesus is sy enigste hoop. Waar hy wag en waak, hoor hy baie voetstappe en hy verneem gretiglik: "Wat beteken hierdie skare wat verbygaan?" Die omstanders antwoord: "Jesus die Nazarener gaan verby." Met die vuur van 'n diepe verlange roep hy uit: "Seun van Dawid, Jesus, wees my barmhartig." Hulle probeer hom stilmaak, maar hy roep des te dringender uit: "Seun van Dawid, wees my barmhartig." Sy versoek word gehoor. Nie net sy fisieke gesig word herstel nie, maar die oë van sy gemoed word geopen. In Christus sien hy sy saligmaker, die son van geregtigheid, skyn in sy siel in. Almal wat hulle behoefte aan Christus voel soos Bartimeus dit gevoel het, en wat so ernstig en vasberade is soos hy, sal soos hy die seën ontvang wat hulle verlang. Die getuisteres en lydenis wat Christus as hulle hulp gesoek het, is bekoor deur die goddelike volmaaktheid, die heilige sieraad wat uit sy karakter voortgestraal het. Diegene wat Christus deur die geloof ontvang, sal ook mag ontvang om kinders van God te word.